Goeiemôre julle, môre welkom hier op Basie Stasie 8965. Vanmôre ek en Javi gaan middag na kom. Af voor toe. Hou die goedjies daar by mekaar gesit. Ja, wat kwies aan doen? Daar sien julle. Goed stel in die verte. Lekker boys. Tijd is nou. 20ste van die 9de maand al, kan jy glo hoe die tyd aanslag. Ja, kersjes lê om in draai. Ongelooflik. Ja, as hulle trek maar een token daar so. Nou, Queenstown toe. Eerst die eriekie was daar, daar kem toe. Nou na Queenstown toe. Kijk hier zo, hier die ooskaap het nou al lekker reed gehad. Geslonnen gister. My reenmeter het gewys. 4 duim. 100 mm reen. Kijk hier zo, die hemel het opgemaakt. Ja, die is lekker man. Is lekker. Altijd dankbaar vir, hoe sê hulle, die sweet water from heaven. Ja, kom ek vat julle gauw achter toe, laat julle net gauw die treintjie sien daar, is lees hier op, die Meliese kant. Ah, sy loop mooi man, sy loop mooi. Hulle het die mis daar oor die berge. Lekker. Dit is die rypveer aan sit hier so, op die bik in een paar druppelkies val weer. Ja, ek moet vir julle baie dankie sê vir al julle terugvoering en julle mooi boodskapies. Ah, so na die laaste videokie wat ek gemaakt het van een sissy. Baie dankie, ek het elke boodskapie gelees en waardeer dit oprecht. Ek lees al julle kommentaar. Ja, baie interessante goedjies wat uitkom. Dankie vir julle WhatsApps wat julle stuur. Word oprecht waardeer. Mooi man. Ja, waaroor is ons gesels vanmôre? Net so 'n ou stukkie. Net so 'n stukkie gesels man, net so gedagte vir die dag. Net so gedagte vir die dag. Is jy 'n diere? Nou mooi lekker berge daar. Goeie man. Ja, is jy 'n diere liefhebber? Ek het 'n hondjie. 'N Engelse cocker spaniel. Ja, is my kind daai. Ek hoop nie van julle gaan nou sê my takkie lek, omdat ek sê dis my kind. Ja, sy het die naam gekry van Lady. En Lady kom, sy naam kom eindelijk af van die blauw trein. Ou vriend van my, julle sal hom goed ken, nou Jacob Holshuizen. Hy verwys ons altyd na die Lady. En dis nou net daar waar my hondjie haar naam gekry het. Van Lady. Nou waar slaap Lady, moet ek julle sê waar slaap Lady? By my, op die bed. Dis mos my hond. Die slaap by my op die bed. Ja, wie, hierdie ou vierig pootjies, diere van ons. Hulle kryp daar maar diep in die ou se hart rond, ne? Diep in die ou se hart. Altyd bly om jou te sien. Ek wat sal beteken as ek nou met werk toe gaan. Dan gaan les op my kleren. So wil jy, ek moet loop. Of sy dra my kouse weg. Ja. Laat jy ook jou hondjie op die bed slaap. Ja man, ons moet mos
vir hulle liefde gee. Ons het hulle gekies. Mooi agter hulle kyk. Dit is verstaanbaar as dit nou 'n groot hond is. Dat jy die ou klein hondjies van nee man. Kom ons nou nie by jy kan slaap nie. Wat? Dan moet ek by jy sê. Hulle moet daarom geleer word, ne? Leidiekie sal haar boekie vat, dan maak sy my wakker as sy wil uitgaan. Dan stel ek op en maak ek die deur vir haar oop, kamer deur, na buiten toe en dan gaat sy uit en dan krap sy weer die deur en kom sy terug. Lekker man. Eidos is nou bezig om Queenstown te nader. Lyk vir my, hulle wil ook so'n bietjie reen kry hierso. Wat ja, julle moet die naweek geniet. Geniet om, onthou, die rappie Saterdag, Argentinië, Springbokke. Ja, denk ek gaan ook een lekker game wees daai ene. Mooi man. Haid, ons speel om uit hierso, kom ons kyk wat ons kan kry. Geniet om, so 7:33, goeiemorgen. Hier spoor oorgang. Skies ek met die fluitjie blaas hier so. Ons het mense hier so wat hier die spoor oorgang beskerm. Daar is hulle. Nou daar met trekwarrant gesels, toestemming vraag in te trek hier op Queenstown. Julle moet een lekker naweek hê. Geniet om, onthou maak een verskil, wat maak op tyd vir jouself. Mooi loop, tot de volgende keer.
Bye for now. Love is quite a few. Now all you'll ever do.